sluit nou gerus aan by kruispad.com se aanlyn erediens. Goeiedag en baie welkom by Kruispad 24/7 se aanlyn erediens. My sussie daar in die Oos-Kaap stuur vir my hierdie week 'n voice note waarin sy sê hoe hierdie eerste twee sondae van die lydenstyd haar net weer help om in lyn te kom met haar Vader en weer te fokus op die wonderlike en swaar gebeurtenisse daar op Golgotha. Nou, dit is my gebed dat jou geloofsbril ook deur hierdie sondae voor Paasfees weer skoongemaak sal word en jy anders by Paasvrydag sal opdaag. Gereed om nie net die kruisgebeurtenis en die opstanding te sien en te hoor nie, maar regtig hier binne in jou te ervaar. Ons Jesus se Vader God, kom heet jy nou welkom en sê genade en vrede vir jou. 6 sondae gaan ons stap op pad na Golgotha toe, waar ons weer draai na God en vir hom wys hoe ernstig ons is met ons verhouding van hom. Ons gaan weer kyk en ons is op pad daar waar die lam Jesus geslag is vir die laaste keer vir al die sondes wat ons aangevang het. En hoe wonderlik is dit nie? Watter rigtinge veranderende moment was dit nie vir die mens gewees nie? Die eerste sondag het ons gehelp om weer te weet dat ons met liefde lewenslank leef. Jy sien, om liefde te leef is nie sporadies nie. Dit is nie eers opsioneel nie. Nee, as jy die groot liefdesdaad van God en Jesus daar aan die kruis verstaan, dan wil jy voortdurend die hele tyd in alles wat jy doen, liefde leef. Dit is nie so maklik nie. Vooral as die dinge nie loop soos wat jy wil hê dit moet loop nie. Verlede Sondag se onderwerp gee regtig om wat ons daar by die Spar opgeneem het, sluit baie nou by hierdie onderwerp aan. Maar ek wil net eers een storiekie vertel. Hier slaap baie keer mense hier by ons oor en dan moet my seun in 'n ander bed gaan slaap. So kom hy die oggend uit die kamer uit na ek die boodskap opgeneem het daar by die Spar. En hy tel die bordjie wat ek aangehad het, wat ek gemaak het, no food, please help, God bless. Hy tel dit so op en hy vra, en wie slaap in die kamer? So gewoond is hy, dat die mense oorbly. Nou oor die onderwerp wil ek net ietsie duidelik maak. My mentor het my daarop gewys dat dit dalk nie so duidelik deurgekom het in die boodskap nie. Maar ons almal daag in hierdie wêreld op as bokke. En ons lewe hier op aarde kry 'n identiteit verander na skape wanneer ons vir Jesus as ons verlosser aangeneem het. En die gevolg van ons nuwe identiteit as skaap of as kind van God is dat ons kos gee vir honger mense. Water vir die wat dors is. Slaapplek gee vir die mense wat buite rondrentel. En ons kan dit natuurlik opsom, soos ons verlede week gesê het, ons moet genuine omgee. Onthou, dit is glad nie in voorvereiste om verlos te word nie, maar in reaksie op die verlossing. En ek hoop dat jy die week wat verby is, jy hierdie rol as skaap goed vertolk het en werklik omgegee het en 'n verskil in mense se lewens gemaak het en nog gaan maak in die daarvoor. Vandag is die derde Sondag in Lijdenstyd en ons staan stil by die onderwerp dankie vir altyd. Leef 'n lewe van dankbaarheid. Nou ek is regtig opgewonde oor die pad wat die Vader deur sy Gees met ons in hierdie Lijdenstyd stap. Mag jy ook anders aan die ander kant uitkom omdat dit juist die Gees is wat met jou praat. Kom ons raak stil en dan luister ons na die woord van God.
Onse Vader wat in die hemel is. Here, dankie dat U so lief vir ons is, dat U nie anders kon as om na die aarde toe te kom en dat Jesus kon sterf vir ons aan die kruis nie. Dankie, klink nou weer so klein vir wat U kom doen het aan die kruis op Golgotha. Dankie dat U kom sterf het, dat U die finale offerlam is wat geoffer is vir my en ons elkeen se sondes. Dankie dat ons nie hoef te betaal daarvoor nie. Dankie dat ons kan uitsien na 'n vreugdevolle lewe saam met U. Dankie dat U vir ons elkeen 'n droom het en dat U vir ons elkeen 'n plan het, 'n pad het wat ons moet stap binne U wil. Vader, ek vra dat U vandag vir ons weer sal wys wat U wil vir elkeen van ons lewe is en dat U met U Gees ons sal help om daai pad te stap. Ons vra Here dat U vandag U woord vir ons elkeen sal duidelik maak en op ons ore en op ons harte sal sit en dat ons hierdie week wat voor ons lê, dat ons U wil elke oomblik van die dag sal uitleef. Vader, ek vra dat U die bedienaar van die woord en ons elkeen se sonde sal vergewe. Amen. In Tessalonisense 5 vers 16 tot 22. Wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Moenie die Gees blus nie. Moenie profeseë geringskat nie. Maar ondersoek alle dinge. Behou die goeie. Vermy elke vorm van boosheid. Hierdie gedeelte is so kragtig en 'n mens lees so vinnig daaroor. So kom ons lees dit nog 'n keer. 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 22. Wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Moenie die Gees blus nie. Moenie profeseë geringskat nie, maar ondersoek alle dinge, behou die goeie, vermy elke vorm van boosheid. Baie keer is mense onseker wat die wil van God vir hulle lewe is. Mense doen navorsing, lees die Bybel, sonder hulle self af, vas, gaan op kampe, luister preke vir dood en daar's niks verkeerd daarmee nie, ons moet dit doen. Maar dan baie keer daag mense daar by my werk se hele voordeur op agter my skerms baie mismoedig. En dan sê hulle, ek weet nie wat die wil vir God vir my lewe is nie. Kan ek hulle nie help asseblief nie? In 3 verse wat ons nou net gelees het, baie eenvoudig, kom Paulus en kom breek hy vir ons die wil van God vir ons elkeen oop. Wil jy weet wat God se wil vir jou lewe is? Brand jy om te weet wat jy moet doen om binne die wil van God te lewe? Begeer jy om net dit te doen wat God wil hê jy moet doen? Wel, kom ons luister weer
na die skrifgedeelte. Want die antwoord is presies daar in vers 16, 17 en 18 van 1 Tessalonisense 5. Wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees in alle omstandighede dankbaar. Want dit is God se wil vir julle in Christus Jesus. Want dit is God se wil vir julle. Want dit is God se wil vir jou lewe in Jesus. Wat vers 1 sê, wees bly. Vers 2 sê, bid. Vers 3 sê, wees dankbaar. En dis God se wil vir jou lewe. God wil hê dat jy moet bly wees. God wil hê dat vreugde uit jou moet stort oral waar jy lewe. As mense oor jou praat, moet hulle altyd praat van die ene wat heeltyd glimlag en so vol vreugde is. Die een wat energie afgee en waar mense die heeltyd graag by wil wees. Wanneer jy so is, dan is jy presies binne die wil van God vir jou lewe. Verseker is dit ook die wil van God dat ons in gebed met hom is. Hy wil graag hê dat ons met hom moet kommunikeer en natuurlik wil hy ook met ons kommunikeer. Hoe dan anders? Hoe gaan ons weet hoe om te doen en watter rigting daar buite in die wêreld om in te neem? Of watter keuses ons by die kruispaaie van die wêreld moet neem? Ons het sy stem nodig om te hoor. Ons het nodig om te hoor dat hy ons aanmoedig. En ek vermoed, wanneer ons binne die wil van God leef, en wanneer ons bly is en wanneer ons bid, dat die netto effek daarvan dat ons gaan begin 'n oorloop van dankbaarheid. En alles wat ons het en doen en sê, loop daar in goue draadjie van dankbaarheid. Nou dit is die wil van God vir jou lewe vandag. Wees bly. Bid. Wees dankbaar. Hierdie is drie dinge, drie aksies, drie eienskappe wat saamkom en een produk vorm, naamlik die wil van God vir ons lewe. Dit is amper soos hierdie hamburger wat ek daar in die begin gestaan en maak het hier. Om 'n lekker hamburger te kan maak, het 'n mens twee helftes van 'n bun nodig en 'n bittergoeie patty. Nou ek is nou so half lus, ek wil amper hierdie ding byt. Maar bun 1, as ons nou na hierdie stukkie kyk, is blydskap. Is die pakkie van blydskap wat ons moet aantrek. Die patty is die belangrikste gedeelte. En dit is gebed. Want sonder om te bid is daar nie blydskap of dankbaarheid nie. En band 2 is dan die dankbaarheid. Goed. So nou weet ons wat die wil van God is. En ons het hierdie mooi beeld van 'n burger dat dit is blydskap en gebed en op die ou en dankbaarheid. Maar het jy gesien en gehoor toe Adel gelees het die teks dat daar by elkeen van hierdie by die bly wees en die bid en die dankbaar wees in bywoord inglip. Nou ek is glad nie 'n taalprofessor nie. Ek kan eintlik glad nie spel nie. En ek moes vir Renata se hulp inroep om vir my te verduidelik, 'n taalles te gee en te sê maar wat is 'n bywoord? En sy sê 'n bywoord is daar om vir die werkwoord 'n verdere beskrywing te gee. Dit vertel jou meer oor die aksie van die werkwoord. So vertel die woordjie altyd dat ons nie nou en dan moet bly wees nie, maar die hele tyd in alle omstandighede. Nie net wanneer ons wil nie, kan ons bly wees nie. Dis nie opsioneel vir ons Christene nie. Ons moet elke oomblik van die dag moet ons bly wees. Dit, as jy dit reg kry, leef jy binne die wil van God. 2. Bid se bywoord of bywoorde wat meer vertel van wanneer of hoe lank ons die aksie moet doen, is bid sonder ophou. Die hele tyd. Dis nie iets wat ons gou in die oggend op doen as ons opstaan en vanaand as ons terugkom weer gou dit doen nie. Nee, gebed is 'n aksie wat nie 'n einde het nie. Dit hou net aan en aan en aan. 3. Om binne die wil van God te wees, om dankbaar te wees, kom daar 'n bywoord by wat vir ons vertel wanneer dit moet opdaag. En dis eenvoudig. Dankbaarheid moet in alle omstandighede daar wees. Ons kan nie selektief daarmee omgaan nie. Nee, ek is jammer. Ek is nie nou lus vir dankbaarheid nie. Ek dink, weet jy wat die ander mense verdien eintlik nie nou 'n stukkie dankbaarheid van my kant af nie. Hulle kan nou eers 'n bietjie wag daarvoor. Nee, dit werk nie so nie.
En as ons binne die wil van God wil leef, wanneer ons wil doen wat hy sê ons moet doen, moet ons in alle omstandighede, ten alle tye, in dankbare lewe daar buite gaan leef. So die een ban is, wees altyd bly. Die vleisgedeelte is, die patty gedeelte is hier in die middel. En daarom is die opdrag, ons moet bid sonder om op te hou. En dan vloei die derde ban daaruit. En dan kan ons dankbaar wees. Nou vandag se tema is dankbaarheid. Wees altyd dankbaar. En nou wonder jy seker, hoekom staan ons stil by blydskap en by gebed om by dankbaarheid uit te kom? Jy sien, sonder die ander ban en die vleis is hierdie nie 'n burger nie. Die ban het 'n ander ban en 'n burger nodig om gekwalifiseer te word as 'n burger. En ek vermoed, om in alle omstandighede dankbaar te wees, is dit nie moontlik as ons nie begin by die eerste om bly te wees, om en dan om te bid nie. Onthou, al drie is nodig om binne die wil van God te leef. En nou hoor ek jou brom. Hoe kan ek altyd bly wees as die lewe my so druk? Hoe kan ek Filippense 4 vers 4 verbly jou in die Here, verbly jou altyd in die Here, uit volle bors uit sing as die lewe so druk? As ek nou net my eggenoot van 50 jaar en dood afgestaan het en alleen in my kamer sit, hoe kan ek die hele tyd bly wees? As my gesondheid my so druk en ek meer skete het as wat ek plekke op my liggaam het. Hoe kan ek bly wees in die te min geld wat ek het? En waar ek moet kyk na my kinders, se kinders, en ek het eintlik nie geld vir my eie brood nie. Hoe kan ek oorloop van liefde en van vreugde as ek nie weet wat môre inhou nie en ek bewe van die vrees? Want dis 'n realiteit. Ek vermoed ons laat toe dat die omstandighede ons vreugde barometer bepaal. As ek geld in die bank het, dan is ek vol vreugde, maar as ek nie geld het vir 'n brood nie, dan is my vreugde tussen die vloer en paratoer. As ek lekker bly en almal in die familie is fyn, dan loop my beker oor van vreugde. Maar sodra daar 'n curveball in ons gesin tref, wie kan dan oorloop van vreugde? Ek vermoed die probleem lê dat ons fokus waar ons vreugde vanaf kom, op die verkeerde plek lê. Ons moet nie dat die omstandighede waarin ons is, bepalend wees vir hoe hoog ons vreugde op ons barometer lê nie. Want dan gaan ons emosies verseker soos 'n rollercoaster op en af wees. Dit gaan met ons mors. Dan gaan ons oorloop en gaan ons vreugde leegloop. Nee, Filippense 4 vers 4 wys presies vir ons waar ons vreugde moet soek. Verbly julle in die Here. Ons vreugde barometer word volgemaak deur Jesus Christus. Die feit dat ons hier weer op pad is na Golgotha toe waar Jesus geoffer is en in ons plek vir ons sondes gesterf het, vervul ons, dan raak ons vol vreugde. Ons kan nie anders as om vol vreugde te wees nie. En dis 'n voorreg vir ons as Christene om vol vreugde te wees. En nie net op sekere tye nie, maar altyd en vir altyd. Heeltyd speeltyd. En die vreugde is standhoudend. Want Jesus se sterwe aan die kruis was eenmalig heel genoeg vir ons sondes. Van die verlede, van die hede en van die toekoms. Op 'n manier kom laat ons toe dat die vreugde van Jesus se verlossingsdaad ons oorrompel. En bepalend is vir ons gemoed heel dag deur. Verstaan jy nou hoekom ons vir 6 weke voor Paasweek weer hierdie goeders moet, soos die Engelsman sê, revisit? Ek wil vir jou hierdie mooi skrywe lees van Elmo. Hy sê, vreugde is vir altyd. Wanneer 'n mens lag, is dit asof jy in jou binneste begin draf jou geheime oefenprogram. Die beste skoonheidskuur is 'n gelukkige hart en 'n vreugdevolle gees. Verryk die lewe van ander mense met alles tot jou beskikking en jou eie beker van vreugde sal gou-gou oorloop.
hoop op die beste. Wees voorbereid op die ernstige, op die ergste en gaan alles glimlaggend tegemoet. Lag gee smaak aan die lewe soos sout oor 'n eier. Genot is vlietend en kan binne sekondes verdwyn, maar blywende vreugde kom van die Here en bly stroom deur jou hart soos 'n diep rivier. Die rede waarom Christene so vol vreugde kan wees, is omdat Christus gister gesterf het, vandag leef en weer môre kom. Hoe wonderlik is dit nie? Dit sê presies so. Wanneer ons fokus op Jesus plaas, op Golgotha, en wat hy vir ons kom doen het, dan kan ons te midde van swaar, wat in realiteit in ons almal se lewe is, nog steeds vreugde vind. Want ons soek nie ons vreugde in die dinge hier om ons in ons omstandighede nie. Ons laat nog minder toe dat die omstandighede ons vreugde steel. Ek weet ons kry dit nie heeltyd reg nie. Ons is mos maar in 'n proses. Ek en jy is in 'n proses van restaurasie om meer en meer soos Jesus te word. Jesus het die kruis verduur, hoor mooi, omdat hy geweet het wat 'n vreugde lê vir hom voor. En so moet ons ook maak en vasbyt deur al die trials en tribulations. Want ons weet wat vreugde lê daar vir ons almal, ons wat kinders van God is voor. Terug by die burger. Vir die burger om burger te wees, het hy 'n frikadel nodig. Ek dink dit is wat ons 'n patty noem in Afrikaans. En om vreugde dag vir dag deur dik en dun te ervaar, moet ons 24/7 met God in kontak wees. Ons is so gewoond om te bid in die oggend en saans, en as daar ergens deur die dag dalk 'n krisis is, daar aan God se deur te gaan klop. Maar om in God se wil te lewe, moet ons die hele tyd almekaar met God in gesprek wees. Die een kommentator op hierdie gedeelte het gesê, ons moet eintlik nie amen sê aan die einde van ons gebed nie. Want dit is so asof ons sê, amen, ok, baie Here, ons praat later weer, dalk vanaand, of so. Nee, ons moet vir God saamneem, orals, en orals met hom praat. Jy sien, as ons daar in die verkeer sit, in 'n taxi of iets ry voor ons in, dan is dit moeilik om jou hand te lig of iets te wys, terwyl jy met God in gesprek is. Wanneer ons bloed kook vir die werknemer of vir die werkgewer wat nou alweer so en so gedoen het, of jou eggenoot of kind of ouer wat nou alweer iets aangevang het. Wanneer jy met God in gesprek is die hele tyd, dan sukkel 'n mens nogal om jou stem te verhef en goeiers te sê waaroor jy later dalk gaan spyt wees. Want God is dan deel van die proses, deel van die gesprek. En ons moet onthou hiermee saam in vers 19 sê Paulus vir ons dat die stem van die Heilige Gees hier binne ons moet ons nie stil maak nie. Die ou vertaling praat van blus die Gees nie uit nie. Moenie die vuur van die Heilige Gees doodgooi met water nie. Laat toe dat die Heilige Gees jou hele wese die heeltyd dit inneem. Dit is veel makliker as ons heeltyd met God in gesprek is en wanneer ons die Heilige Gees toelaat om dan perspektief te kry met die dinge om ons. Hier waar 'n uitdaging en 'n curveball kom wat oor ons op pad gesaai word, kan ons nog steeds vreugde hê en steel dit nie ons vreugde nie, want die agtergrond, die backdrop van dit alles is waar ons met God praat. Dis die gesprek met God en die Heilige Gees wat ons help om soos Jesus verby hierdie daaglikse krisisse, die daaglikse kruise van ons te kyk en te kyk na die vreugde van die ewige lewe. As te ware kom gryp die toekomsvisie, hierdie vreugde vir ons en kom sleep ons deur die swaar van die dag en kan ons môre weer opstaan met vreugde in ons lewe. Sonder 'n patty is die burger 'n droë bon. Met gebed met of sonder gebed is dankbaarheid en om vol vreugde te wees nie moontlik nie. En dan kom ons hier by die ander helfte van die bon. En dit is om dankbaar te wees. En nou het ek eers
uitgekom by die tema van die preek, so jammer daaroor. Dit was nou 'n lang intro, so julle moet maar vir julleself regmaak, hier kom nog 'n lang preek. Nee, ek grap net. Ek is eintlik klaar. Dankbaarheid is eintlik net moontlik met gesprek met God wat nie ophou nie. En dankbaarheid is die netto effek, is die gevolg van vreugde. Sonder vreugde is dankbaarheid nie nodig nie. En die gevolg van dankbaarheid is vreugde. En so is die drie heeltemal in mekaar verweef om die eindproduk te kan vorm. Die wil van God. Ek wil dankbaarheid verduidelik om vir jou 'n vars storie wat hierdie week gebeur het te vertel. Skoonpa is 3 weke gelede oorlede en die begrafnis is verby. Die blomme het beginne verwelk. Die foon lei nie meer nie. En min kom maak 'n draai by my skoonma en sy kry swaar. Maandag kon ons sien, dit slaan haar en haar gemoed is in die grond. Jy kan sien, sy is nie op 'n lekker plek nie. En ek kry, mens kry haar so jammer. Dinsdagoggend kom my skoonsister Marika daar aan en my skoonma is net mooi die teenoorgestelde. Sy is vol smiles. Sy sien kans vir die dag om die dag aan te gryp. En Marika vra maar, wat is anders? Wat het dan nou gebeur hierdie nag? Skoonma sê nee, ek het gisteraand gaan sit en gesê, ek kan daarom nie so in die dal van doodse skaduwee rondploeter nie. En sy het besluit om haar pen te vat en neer te skryf waarvoor sy dankbaar kan wees. En die vreugde van die Here Jesus Christus het haar oorval. I was sure by now, God, you would have reached down and wiped our tears away, stepped in and saved the day. But once again, I say amen, and it's still raining. But as the thunder rolls, I barely hear you whisper through the rain, I'm with you. And as your mercy falls, I'll raise my hands and praise the God who gives and takes away. And I'll praise you in this storm, and I will lift my hands, for you are who you are, no matter where I am. And every tear I've cried, you hold in your hand. You never left my side, and though my heart is torn, I will praise you in this storm. Remember when I stumbled in the wind, you heard my cry to you and raised me up again. But my strength is almost gone, how can I carry on if I can't find you? But as the thunder rolls, I barely hear you whisper through. My hands and praise the God who gives and takes away. And I'll praise you in this storm, and I will lift my hands, for you are who you are, no matter where I am. And every tear I've cried, you hold in your hand. You never left my side.
maklik om in die storm God te eer en te loof en in blydskap en in dankbaarheid elke sekonde te hop, skip en jump. Maar wanneer ons gedurig in God se geselskap is, dan help die Gees ons om op die regte plek te fokus. En dan raak ons ons eie omstandighede in fokus en kan ons bly wees en dankbaar wees vir wat ons het. Hierdie is nie maklik nie. Is nog minder ligte musiek. Ek weet. Ons almal sukkel hiermee. Maar gelukkig weet ons dat ons is besig in 'n restaurasieproses. Ek weet, dis nie 'n verskoning. Dis nie 'n verskoning om die kat te skop of om die speelgoed uit die kot uit te gooi nie. Maar laat ons eerder hierdie week hard probeer om voortdurend in gesprek, in geselskap met God te wees en toe te laat dat die Heilige Gees voorstap. Kom ons kyk hoe dit blydskap en dankbaarheid afgee. Kom ons probeer ons bes. En terwyl ons dit doen, onthou, kom ons druk dit in die rooi en ons maak mooi. Groetnis, tot 'n volgende keer.